Welkom na ons video oor winsopslagberekeninge, noodsaaklike konsep in prysbepaling en winsgewendheid. Ons sal ondersoek hoe besighede winsopslag gebruik om verkooppryse te bepaal en te verseker dat hulle koste dek terwyl hulle winste genereer. Opslag verwys na die persentasie bygevoeg tot die kosprys van goedere om te bepaal hul verkoopprys. Dis 'n belangrike element in die vaststelling van pryse wat nie net koste dek nie, maar ook winsgewendheid verseker. Om te bereken winsopslag, gebruik die formule winsopslag, verkoopprys, kosprys, kosprys gedeel deur 100. Hierdie formule help besighede om die persentasie toename van koste na verkoopprys te bepaal. Byvoorbeeld, as 'n produk 50 kos en vir 75 verkoop word, is die winsopslagpersentasie 50%. Hierdie berekening is noodsaaklik vir besighede om hul prysstrategieë te verstaan. Winsopslag is belangrik omdat dit besighede toelaat om pryse vas te stel wat hul koste dek en winste genereer. Sonder behoorlike winsopslagberekeninge loop besighede die risiko om hul produkte te onderprys of te oorprys. Dit is noodsaaklik om winsopslagberekeninge te verstaan vir die ontwikkeling van effektiewe prysstrategieë. Dit verseker dat besighede winsgewendheid handhaaf terwyl hulle hul bedryfskoste dek en aan markvraag voldoen. Deur winsopslagberekeninge te bemeester, kan besighede strategies hul produkte prys om mededingend te bly. Hierdie kennis is die sleutel tot die volhoubare winsgewendheid in 'n dinamiese markomgewing. Dankie dat jy ons video oor winsopslagberekeninge gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting jou help om te verstaan hoe om effektiewe prysstrategieë op te stel en winsgewendheid in jou besigheidspogings te handhaaf.